Goedemorgen jullie en welkom bij nog een les. In die vakantie, of ik wil niet zeggen vakantie, nie, maar die lockdown vakantie wat ons heet, wordt ons gebombardeerd met advertenties. Daar is overal advertenties om ons. Maar niet alle advertenties is goede advertenties. Recht? Partij van hulle is op YouTube, partij is op die televisie, partij krijg je sommer op je phone van misschien een winkel na bij jou, partij kom in die courant in. Daar is oorals advertenties en oorals is daar mense wat wil hee, ons moet goeders koop. So kyk vandag asseblief saam met my, hoe kyk ons na advertentie in die examen? Reg. Hierdie is een advertentie, ek het myself gemaakt. Karelse troeteldiere, pets. Kijk, dat is klomp prentjies van hoentjies. En hulle vra ons, denk jy jou hond is die mooiste? En dan gee hulle ons een datum en een tyd. En dan een bietjie meer inlichting oor die competitie. Een competitie vir die mooiste hond. Daar is ook kontant prijse, cash prizes. DJ Fresh gaan ons vermaak. Daar sal worsrolletjies en drinkgoed verkoop word. Daar gaan ook troeteldierstalletjies wees, so miskien verkoop hulle leibandjies en hondekos en other things they maybe sell in a pet shop as well, een troeteldierwinkel. En die inskrywings is R20 per hond. Contact vir Karel, so they give us more information there, who we have to contact. Alright, there is a few questions I have, which we will discuss in a moment. I just also want to bring on screen important information that you need to know about advertisements. Excuse, daar het ons mekaar nou. Okay, advertelling C, taal, advertentie. Advertentie kry ons in die taalafdeling van die vraagstel in afdeling C. Dis vraag 3. Nou, wat is belangrijk in een advertentie? Eerstens, kyk ons, wie is die tekenmark? Hoe is the target audience for this advertisement? Wie gaan hierdie product of dienst gebruik? Dan, wie is die adverteerder? Who is advertising this product? Wat word geadverteer? Die product of die dienst? Dan is baie belangrijk dat jy ook moet weet, daar gaan altijd een opinievraag wees. There will be an opinion question. Wat denk jy? Sal jy? Dan gebruik hulle ook visuele technieken, visual techniques. Hoe trek die advertentie jou aandag? Daar is verskillende lettertypes, verskillende lettergrootes, vetgedrukte woorde, words in bold, of daar is miskien prentjies. Dan is daar een logo met een slagspreek, soos Nike, just do it. Manipulerende technieken of taal. Advertisements try to manipulate you to use this product or to buy the product or the service. Maybe there's a special price for it. Or you can get discount. You can afslag kry. Of koop een, kry een gratis. En dan is daar woorde wat jou laat voel, ek moet dit doen. Bijvoorbeeld, die mooiste, die beste, die nuutste, moet, briljant, fantastisch, eerste, ongelooflike, slechts, only. All these words make us feel like it's important, we really need it. There's many, many more. Possible other questions is talking about the emotions of the people. Hulle gezichtsuitdrukking. Hoe kan ons sien aan sy gezichtsuitdrukking? Hy is blij of opgewonde of kwaad. So it's important to know emotions, different emotions that people have and how you can identify it. Dan hoe kan ons communiceren of contact maken met die persoon? Of waar kan ons meer inlichting krijgen? Dan, hierdie is baie belangrijk. Hoe maak die adverteerder die advertentie persoonlijk?
of die titel persoonlijk? How does the advertiser make it personal? En dis deur voornaamwoorde te gebruik, soos my, jou. Hy praat met jou specifiek. Kom ons gaan terug na die advertentie van die troeteldiere. Kyk hierso in die titel. Dink jy, jou hond is die mooiste? Dis hoe dit persoonlik maak. Dit is jou hondjie. En almal dink hulle dier is die mooiste. Everyone thinks their pet is the prettiest. Or their dog is the most prettiest dog of all. Goed, let's go through the questions. Kom ons gaan deur die vragies. Skies. Reg. Noem twee maniere hoe die advertentie jou aandag trek. How does this advertisement draw your attention? Anyone want to answer? Ma'am, it has pictures. Dit het prentjies, baie, baie mooi. Nog iemand? Juffrou? Ja. Dit het verskillende lettergrootes. Ja, baie, baie mooi. Verskillende lettergrootes, en ook lettertypes, en daar's prentjies. Baie, baie mooi. En wie is die tekenmark van die advertentie? Mense wat hond het. Mense wat een hond het, baie, baie, baie mooi. Op watter manier kan een mens meer inlichting kry? How can we get more information? Ek sal sommer vir julle antwoord. Ons kan vir Karel kontak, ons kan hom bel, of ons kan vir hom een e-pos stuur. Daarin is baie, baie makkelijk. Dan, wie is die adverteerder van die competitie? Karel se troeteldiere. Mooi, Karel se troeteldiere. That is a pet shop. Ek gaan sommer made it up. Hoe maak die adverteerder die opskrif persoonlik? How does the advertiser make the heading personal? Let's go to the heading. Dink jy jou hond is die mooiste? Hy gebruik voornaamwoorde soos jy en jou. En hy sê ook die woord mooiste. Dit maak jou voel, ja, my hond is die mooiste. Ek moet inskryf. Hoe manipuleer die adverteerder die leser om aan die competitie deel te neem? Noem twee maniere. How does the advertiser manipulate you to take part in the competition? Think of two ways. How do they manipulate us? Hoe manipuleer hulle ons om deel te neem, participate? Wil iemand antwoord? Hulle sê, hulle wees die woord mooiste. Hulle gebruik die woord mooiste, dan dink ons, ja, definitief. En wat nog? Daar is se pryse. Daar is pryse, daar is baie geld wat ons kan wen. So dit maak dat ek definitief vir die competitie wil inskryf. Baie mooi. Waaruit lei jy af dat die prysgeld R1000 is? How do we come to that conclusion that the prize money is R1000? I did not tell you it's R1000. How does the advertisement indicate to us that the prize money is R1000? Ma'am, there is a trophy. Ja, baie, that baie. That has the amount R1000, so which tells us that we will win R1000. Baie, baie mooi. Da's 'n trofee. En op die trofee is die prysgeld. Baie, baie mooi. So goed, dankie. Sal jy ooit vir jou hond vir so'n competitie inskryf? Will you ever enter your dog in a competition like this? Motiveer jou antwoord. Kom ons hoor 'n bietjie. Wat sê julle? Nee. Ja. Hoekom nie? Want my oorstaat en my oorraad. Want hy wat?
Hulle sal vir my gaan, juffrou. Hulle sal jou haat, jou troeteldier. Ja, juffrou. Oké, okay. Dis oulik. Nog iemand? Ja, juffrou. Nee. Ja. Wat sal jy doen, Lesedi? Ek sal my hond vir in die competitie inskryf. Hoekom? Want ek glo my hond is die mooiste hond in die wereld. Oh, het is prachtig, Lesedi. Ek dink ook my hond is die mooiste. En nog iemand, kom eens hoor nog een antwoord. Toch? Ah, juffrou. Ja. Ek sal my hond in die competitie inskryf. Ja, hoekom? Want die advertentie. Ja. Die advertentie gee my. Die advertentie is interessanter en ek wil dit doen. En jy wil dit doen, want hoekom denk jy, wil jy mens, hoekom denk jy sal juffrou Johnson dit wil doen? Want sy is baie lief vir sy hond. Ek is baie lief vir my hondjies. En as ek R1000 wen, dan kan ek vir my troeteldier miskien kos, of 'n leiband, or maybe accessories that they also maybe need. Miskien klere vir my worshond? Alright, is daar nog iemand wat 'n bietjie wil gesels? Vir ons wil vertel? Miskien nog een persoon? Niemand nie. Okay, goed. Ek gaan gou vinnig deur die advertensie weer gaan. Wat is belangrik in die advertensie? Ons teikenmark, dis vir wie die advertensie is. Wie is ons adverteerder? Who is advertising it? They like that question in an exam often. Dan wat word geadverteer? Wat word geadverteer by die een wat ons nou net, die advertensie wat ons nou net bespreek het, hierdie ene. Wat word hier geadverteer? Wie kan vir my sê, what is being advertised hier? Wat word hier geadverteer? 'N kompetisie. 'N kompetisie vir die mooiste hond, baie baie dankie. En ons het 'n opinievraag gedoen, sal jy vir die kompetisie inskryf met 'n motivering? Onthou, ons kan nie net sê ja of nee nie, ons moet ook motiveer. Ons het gepraat oor die visuele tegnieke. Ons het nie gesels oor logo nie, dit was nie eintlik so belangrik nou nie. Dan manipulerende tegnieke het ons oor gepraat. En dan kyk 'n bietjie later vandag op Google Classroom, dan gaan ek vir julle ook 'n toetsie daar opsit oor 'n advertensie en dan moet jy die vragies vir my daar antwoord. Goed, is daar nog enige iemand wat vir my iets wil vra oor advertensies? Juffrou? Ja. Kan ek jou honde sien, juffrou? Kan my hondjies sien? Is reg so, ek gaan net gou die recording stop, maar ek gaan nou vir hulle roep. Hallo julle en welkom by my kanaal. Vandag het ek 'n spesiale aankondiging. Een van julle gelukkige subscribers gaan 'n denim masker wen. Al wat jy moet doen, is om te gaan kyk op my kanaal vir die video waar ek die denim masker maak. Comment dan op hierdie video met jou naam en jou van en die kleur van die bandjie met die denim masker. Dis, die reels vir die kompetisie is, like en subscribe hierdie video en comment op hierdie video met jou naam en jou van die kleur van die denim masker se bandjie. Onthou ook jou vriende te vertel, want sodra ek 100 subscribers het, gaan ek vir julle 'n snaakse TikTok maak. Om Vrydag sal ek die wenner aankondig 12:00. Sodra die skool begin, kry jy jou masker. Lekker dag!